Vandag gaan ons kyk na die optel en aftrek van breuke. Om breuke te kan optel en aftrek, moet dit in dieselfde eenheid wees. Dit wil sê, die noemers moet dieselfde wees. Al hierdie puntjies is baie belangrik as ons met breuke werk en as ons breuke gaan optel en aftrek. Ons gaan dus seker maak dat die noemers dieselfde is. Om die noemers dieselfde te kry, moet ons die KGV van die noemers bepaal en dan moet ons die ekwivalente breuke neerskryf. Wanneer ons noemers dan nou dieselfde is, kan ons die tellers optel en aftrek. Dieselfde reëls is dan van toepassing as vir die optel en aftrek van heelgetalle. Byvoorbeeld, as ons gaan kyk na 'n sommetjie wat vir ons sê 'n half plus 'n sesde. Hier sien ek nou my noemers verskil. Daarom moet ek die KGV gaan bepaal van 2 en 6. Die KGV van 2 en 6 kan ek sê is wel 6. So as ek my KGV uitgewerk het, kry ek my KGV is 6. Nou gaan ek die ekwivalente breuke neerskryf. Om by die KGV uit te kom, gaan ek hierdie tweekie moet maal met 3. Maar onthou nou uit ons vorige lesie uit, as ons die noemer maal met 3, moet ons die teller ook maal met 3. As ons die noemer en die teller gemaal het met 3, dan kry ons, dit gee vir my 3 sesdes plus my 1 sesde. Aan hierdie enetjie hoef ek nou niks te verander nie, want hy is mos klaar 'n sesde. So nou is my noemers dieselfde, nou kan ek sê, ek het 'n selfde soort, so my naam van my breuk is nou sesdes, en 3 plus 1 kan ek skryf op 6, so ek kry 'n antwoord van 4 op 6, en onthou, ons moet nou altyd die die antwoord vereenvoudig. As ons nou hierdie antwoord vereenvoudig, dan kry ons 'n antwoord van 2/3. Wanneer ons twee getalletjies van twee breuke van mekaar aftrek, dan gaan ons weer dieselfde te werk. Die belangrikste ding wat ons moet doen is om ons KGV te kry, want ons moet ons noemers dieselfde maak. OK, so omdat ons noemers verskil, kry ons die KGV. Die KGV van 9 en 6 is dus 18. Nou moet ek 'n plan maak om hom by 18 uit te bring. So as ek nou het minus 7/9 om die 9 by 18 uit te bring, moet ek hom maal met 2. As ek die noemer maal met 2, moet ek die teller maal met 2. Nou het ek minus 5 sesdes. Wat gaan ek doen met die 6 om hom by 18 uit te bring? Ek moet die 6 maal met 3. As ek die 6 maal met 3, omdat ek die noemer maal met 3, moet ek die teller maal met 3. Nou gaan my breuke wees, ek het dan nou minus 14 op 18, minus 15 op 18. Dieselfde reëls is van toepassing as ek nou, soos ek heelgetalle sou optel en aftrek, met ander woorde minus 14 minus 15 gee vir my nou, kom ons skryf hom net weer as een breuk, minus 14 minus 15 op 18, en dit gee dan vir my 'n antwoord van minus 29 op 18. Hierdie is nou my finale antwoord, want minus 29 op 18 kan nou ook nie vereenvoudig nie. Wanneer ons gemengde getalle optel en aftrek, is daar nou twee metodes. Kom ons kyk na metode 1. Metode 1, wanneer ons metode 1 gebruik, gaan ons die gemengde getal verander na 'n onegte breuk. Byvoorbeeld, as ons nou het 5 en 'n 3/4, minus 8 en 5/8, dan is die eerste dingetjie wat ons gaan doen, ons gaan skryf hom as 'n onegte breuk.
5 en 3/4 skryf ons 5 maal 4 is 20, plus die driekie is 23 kwarte, minus 8 maal 8 is 64, plus 5 is 69 agstes. Nou sien ons noemers verskil, met ander woorde, ons moet nou die KGV kry van 4 en 8, en ons sien die KGV van 4 en 8 is 8. Nou gaan ek terug na my breekie toe. Wat moet ek met die 4 maak om hom by 8 uit te kry? Ek moet hom maal met 2. As ek die noemer maal met 2, moet ek die teller maal met 2. So as ek hulle nou gemaal het met 2, dan kry ek 'n antwoord van 46 op 8. Minus en 69 op 8 bly presies dieselfde, want hy is reeds agstes. Nou kan ek dit skryf as 46 minus 69 op 8, en myselfde reëls geld as vir die optel en aftrek van heelgetalle. Hierdie antwoord gee vir my minus 23 op 8. As ek hom nou weer skryf as 'n gemengde getal, kan ek sê 8 gaan in 23 in, 2 keer, en dan bly daar 7 agstes oor. Dit is dan my finale antwoord. Wanneer ons hierdie selfde voorbeeld gaan vat, maar ons kyk nou na die tweede metode, hoe om hierdie sommetjie uit te werk, dan kry ons 5 en 3/4 minus 8 en 5 agstes. Die plan wat ons nou gaan maak is om die heelgetalle op te tel of af te trek. Die eerste ding, tel die heelgetalle op of trek af, met ander woorde, ons gaan sê 5 minus 8. Dan tel ons die breekdele op of trek af. As ons die breekdele nou gaan optel, gaan ons sien, dat moet wees 'n aftrek, plus 3/4 minus 5 agstes. So ek doen nou 2 sommetjies. Ek doen 'n sommetjie met die heelgetalle, en ek tel die sommetjie wat ek doen met die breuke by. Nou gaan ek kry 5 minus 8 gee vir my minus 3, plus, en 'n 3/4 en 5 agstes kan ons nou sien, is nie dieselfde nie, so ek moet nou eers weer die KGV kry van 4 en 8, om dit te bepaal, sodat ek dieselfde noemers kan hê, en die KGV is 8. So, ek het hier 'n 3/4, om hom by agstes uit te bring, moet ek hom maal met 2 en maal met 2, en die 5 agstes bly 5 agstes, want dit is reeds in die KGV vorm. My sommetjie is nou minus 3, plus in my hakkies het ek nou 6 agstes minus 5 agstes, en as ek dit nou uitwerk, dan kry ek dit is minus 3 plus 1 agste, en dit gee dan vir my minus 2 en 7 agstes. Okay. Wat baie belangrik is hier moet ons dit versigtig by mekaar voeg. Ek persoonlik verkies metode 1. Mens kan maklik met metode 2 'n agterlosige fout maak. Metode 2 verg baie goeie begrip van negatiewe getalle. Soos julle kan sien, as ek nou minus 3 het, maar ek tel 'n agste by, dan as ek hom sou uitgewerk het met my getalletjies om dieselfde noemer te hê, as ek minus 3 het plus 'n agste, dan is hierdie dieselfde as minus 3 op 1 plus 1 op 8. Om die berekening te doen, kry ek die KGV van 1 en 8, en die KGV is 8, dan gaan ek hier gemaal het met 8, so ek kry minus 24 op 8 plus 1 op 8, en dit gee dan vir my 'n antwoord van minus 23 op 8, dan kan ek sien 8 gaan in 23 in 2 keer, en daar bly 7 agstes oor, en my antwoord is 'n negatief. Hierdie gaan weer terug na metode 1 toe. So dit is baie belangrik om, as jy metode 2 wil volg,
om goeie begrip te hê van jou negatiewe getalle. Kom ons kyk nou maar net na nog 'n paar voorbeelde. Die eerste voorbeeld is 6 op 14 plus 3 op 14. As ek na hom kyk, kan ek mooi duidelik sien, my noemers is klaar dieselfde, so ek werk met dieselfde eenheid, en ek kan net voortgaan om my tellers bymekaar te tel, so dit is 6 plus 3 op 14, omdat die noemers dieselfde is, en dit gee vir my 'n antwoord van 9 op 14. As ons kyk na 7 negendes minus 4 agtiendes, dan kan ek sien, ek moet die KGV kry van 9 en 18, want my noemers verskil, en my KGV is gelyk aan 18. Nou kan ek sê 7 op 9, moet ek gaan maal met 2 die 9 om by 18 uit te kom. Wat ek met die noemer doen, moet ek met die teller doen, en die 4 agtiendes bly dieselfde, want hulle is reeds 18, so dit gee vir my 14 agtiendes minus 4 agtiendes, en dit gee vir my 'n antwoord van 10 agtiendes. Onthou nou, ons moet altyd ons antwoord vereenvoudig. As ek kyk na 10 agtiendes se ekwivalente eenvoudigste breek, gee vir my 5 negendes. Dit is dan my finale antwoord. Kom ons kyk na 9 twaalfdes minus 5 sesdes minus 2 derdes. Nou jou baie belangrike ding is om jou hakkies eerste uit te werk. As ons gaan kyk na ons hakkies, gaan ons hê 9 twaalfdes minus, ons moet die KGV kry, die KGV van 6 en 3. En die KGV van 6 en 3 is 6. So, as ek in my hakkies gaan uitwerk, dan bly daai 5 sesdes minus 2 derdes. Wat moet ek met die 3 doen om hom by 6 uit te kry? Ek moet op maal met 2. As ek my noemer maal met 2, moet ek my teller maal met 2. Dit gee vir my 9 twaalfdes minus 5 sesdes minus 4 sesdes. As ek my hakkie nou gaan uitwerk, het ek 9 twaalfdes minus 1 sesde. Ek kan daai hakkie nou wegvat, so ek het 9 twaalfdes minus 1 sesde. As ek 9 twaalfdes het en ek wil dit nou verder uitwerk, moet ek nou weer hierso die KGV kry van 12 en 6, en die KGV van 12 en 6 is 12. 9 twaalfdes bly presies dieselfde, maar ek moet hierdie enetjie gaan, die 6 gaan maal met 2 om by 12 uit te kom, dan moet ek die 1 maal met 2, dit gee dus vir my 'n antwoord van 9 twaalfdes minus 2 twaalfdes, en as ek dit vereenvoudig, dan kry ek dit is 9 minus 2 op 12, en dit gee vir my 'n antwoord van 7 twaalfdes. Ek het nou baie stappies in hierdie som ingevoeg, wat julle later, as julle hoe meer julle vertroud raak met die doen van die sommetjies, hoe sal daarvan die stappe wees wat julle wel sal uitlaat. Ek gaan die volgende enetjie met minder stappe doen. Kom ons kyk na 3 agstes minus 5 sestiendes plus 'n half. Wat ek moet doen is, ek moet die KGV kry van 8 en 16 en 2. En daai KGV is 16. Goed, so as ek gaan kyk na my eerste enetjie, moet ek hier maal met 2 en maal met 2, want onthou, altyd wat ek met my noemer doen, moet ek met my teller doen. So as ek hom gaan uitwerk in sy ekwivalente breek met 'n noemer van 16, dan kry ek dit is 6 sestiendes.
5/16 bly presies dieselfde. Wat moet ek met die 2 maak om by 16 uit te kom? Ek moet hom maal met 8, maar as ek die noemer maal met 8, moet ek die teller ook maal met 8, so dan kry ek dit is plus 8/16. Nou kan ek dit skryf as 6 minus 5 plus 8 op 16, en as ek hierdie antwoord uitwerk, kry ek 'n antwoord van 9/16. Dit is dan my finale antwoord. Voorbeeld 5 gee vir ons 1 en 'n 3/4 plus 5/6. Die eerste ding wat ek sal doen, is ek sal my gemengde getal skryf na 'n onegte breek toe. 1 en 'n 3/4, 1 maal 4 is 4 plus 3 is 7/4 plus 5/6. Nou kry ek die KGV van 4 en 6. Die KGV van 4 en 6 is 12. 7/4, as ek dit nou by 12 wil uitbring, dan moet ek die 4 maal met 3, maar dan moet ek die 7 ook maal met 3, want wat ek met die noemer doen, moet ek met die teller doen, en ek kry dan 21/12 plus. Die 6 moet ek maal met 2 om by 12 uit te kom. As ek die 6 maal met 2, moet ek die 5 maal met 2 om sy ekwivalente breek te kry. Dan kry ek dit is 10/12. Nou het ek 21/12 plus 10/12, en dit gee vir my 'n antwoord van 31/12. As ek 31/12 nou weer wil skryf as 'n gemengde getal, dan kan ek sê 12 gaan in 31 in 2 keer, 2 maal 12 is 24, 31 minus 24 is 7. So my finale antwoord is 2 en 7/21. By metode 6 het ek die aftrek van 2 gemengde getalle. Ek gaan die sommetjie vir jou op al 2 metodes doen, sodat jy weer net kan sien hoe die metodes werk. By metode 1 gaan ek hom eers skryf, het ek minus 5,5 minus 3 en 2/7. Ek gaan die eerste ding wat ek gaan doen, is ek gaan my gemengde getal skryf as 'n onegte breek. Minus 5,5, 5 maal 2 is 10 plus 1 is 11. So die is minus 11 op 2. Minus 3 maal 7 is 21 plus 2 is 23 op 7. Wanneer ek nou dit het, gaan ek kry die KGV van 2 en 7, en die KGV van 2 en 7 is 14. Wat moet ek met die 2 maak om by die 14 uit te kom? Ek moet hom maal met 7. As ek my noemer maal met 7, moet ek my teller maal met 7. My antwoord daar gee dan vir my minus 77 op 14. Minus, wat moet ek met die 7 maak om by 14 uit te kom? Ek moet hom maal met 2, en dan moet ek my teller ook maal met 2. Dan kry ek 'n breek van minus 46 op 14. Nou kan ek hulle skryf as minus 77 minus 46 op 14, en dit gee vir my 'n antwoord van minus 123 op 14. As ek hom nou weer skryf as 'n gemengde getal, kan ek sê 14 gaan in 123 in 8 keer, en dan bly daar 11/14 oor, en dit is my finale antwoord. Kom ons gaan kyk na metode 2. Metode 2 met minus 5,5 minus 3 en 2/7. Die eerste dingetjie wat ons doen is ons gaan die heelgetalle optel of aftrek. Die tweede ding wat ons gaan doen is ons gaan die breuke optel of aftrek. Om dit te doen, rangskik ons hulle in hulle hakkies, so daarom het ek minus 5 minus 3, plus in hakkies, onthou nou dit is dan minus 1/2 minus 2/7.
want oor my eerste getalletjie negatief is daai breek ook minus 'n half. Nou gaan ek uitwerk dat minus 5 minus 3 gee vir my minus 8, en as ek dan nou met my breuke begin werk, moet ek weer die KGV kry van 2 en 7. Die KGV van 2 en 7 is 14. Ek moet die 2 dus maal met 7, maar as ek die teller maal met 7, moet ek die noemer ook maal met 7. So ek kry daar 'n antwoord van minus 7 op 14. Minus. Nou moet ek hierdie 7 moet ek maal met 2, maar as ek die noemer maal met 2, moet ek die teller maal met 2, en dit gee dus vir my minus 4 op 14. As ek nou na hierdie antwoord gaan kyk, kan ek dit skryf as minus 8 plus minus 7 minus 4 op 14, en dit gee vir my minus 8 plus minus 11 op 14. As ek die 2 nou versigtig by mekaar voeg, dan kry ek my antwoord is minus 8 en 11 14des. Weereens, soos ek gesê het, verkies ek om metode 1 te gebruik. 'n Mens kan maak baie minder foute met metode 1. Ek hoop jy het die les geniet en sterkte met al die huiswerkies.